ATK doet een wonderlijke werk om die vooruitgang van Afrikaans als taal op verschillende vlakken van die samenleving te bevorderen. En hulle besef ook hoe baie belangrijk erkenning is. Nou, die woordveerkies is daar om die mensen te vereer wat weet hoe met ons prachtige taal te werken. Ons was daar toe die vere uitgedeel is. Een mens wat niet goede boeken leest, nie, het geen voordeel bij iemand wat niet kan lezen. Nie. Dit was die wijze woorden van Mark Twain. Hy sou in ander woorde geen probleem gehad het met die mense by finansiële geleentheid nie. Want, sê van hulle wat jy wil, hulle allemaal ken van goeie boeken lees. Maar hulle is natuurlijk uitstekende skrywers ook. Dis die jaarlikse ATKV woordveerkies waar die beste nieuwe publikatie in Afrikaanse letterkunde en poëzie van die afgelopen jaar vereer word. Soos jy wil weet wat er Afrikaanse boek op die oomblik een moet lees is, is jy op die rechte plek. Moet vragen, is boekprijzen gesocht? Maak het een groot verschil aan die verkoop van die boek? Die Suid-Afrikaanse boekenmark en eigenlijk die wereldboekenmark is baie onder druk. Die een ding gaan oor die beweging naar die nieuwe technologie toe, e-boeken en zo aan. En tweedens gaan het oor die economische toestanden. Dus so uitgeverijen en boeken is toch al baie onder druk. Maar die ATKV gloeit dat ons met rechtig moeite doen met boeken. Daar is een goede boek en een goede schrijver, verkoop nog goed. Mensen lezen het graag. Al lees hulle dit in e-formaat, so die inhoud van boeken, die kwaliteit van boeken is voor ons verskriklik belangrijk. Daar is verskeie kategorieën waarin skrywers benoem kan word. Daar is onder meer die Prosaprys, prys vir beste liefdesroman, poëzie, romans, spanningslektuur en ook een prys vir die beste dramateks. Denk jy prys is belangrijk? O ja, baie beslis. Dit is so 'n aanmoediging. En om te dink, nee, die mense lees jou boek, want hulle moes het gelees het. Of miskien het hulle geëntjie pinkie ponkie, ek weet nie, maar dit is 'n wonderlike verrassing in elk geval. Ek het ooit gedink, ek sal 'n veertjie in my lewe ontvang nie. Nie in champagne daarbij en lekker eet. Nee, dit is gaaf, dit is goed, dit is wonderlik. Waar beginnen mensen as jy 'n skrywer is? Want ek skryf van 'n ander plek as ander mense, omdat ek self ook aktrise is. So ek skryf maar altyd net om werk te maak vir myself en vir ander akteurs. Wat denk jy van die stand van Afrikaans huidiglik in ons land? Ek dink nooit oor die stand van Afrikaans nie, want jy weet, ons leef so Afrikaans. Jy weet, en ek kan my nie voorstel, as mense sê dat Afrikaans kan uitsterf, kan ek my regtig nie voorstel waarvan hulle praat nie. Maar kyk, Afrikaans is 'n fenomenale taal uit uitdrukkingsvermoë. Ons Engelse vriende, as hulle ding wil regtig sê, slaat hulle in Afrikaans oor. En dis ons gegewe, dit is ons. Denk jy daar is plek vir SMS-taal in Afrikaans? Daar is plek vir alle registers en alle variante van Afrikaans. Daar is plek vir standaard Afrikaans, daar is plek vir Kaaps, daar is plek vir SMS, daar is plek vir ja, al die stemme van Afrikaans. Enige advies vir aspirantskrywers? Ek sou sê lees enige iets wat jy wil weet oor hoe om te lewe en tot watter mate om te lewe en hoe om te skryf en hoe om te wees. Jy vind dit alles in boeke. Laat aande is die beste wanneer almal slaap. As die wurm jou beet het, gee hom kos. Hou aan. Spesifiek daar waar jy nie weet wat jy besig is om te doen nie. Moenie jou bekommer oor taal of oor spel nie. Jy kan iemand huur, jy kan iemand betaal om jou taalversorging te doen. Maar jy kan nie kreatiwiteit koop nie. E-boeke of regte boeke? Nou, is allemaal niks so lekker vir my as om in die bad te gaan klim met 'n regte boek. Chokolade, koppie tee en jy lees daai boek. Jy weet hoe daai blaaie so muf gevat is nie. Ek verkies die ouer, die boeke, die voel van die boek, die reuk van die boek. As jy iemand is wat daarmee sukkel om kersgeskenke te kies, het jy hopelik vanavond 'n hele paar goeie idees gekry. Want wat kan toch nou lekkerder wees as 'n lang see vakansie met 'n goeie boek?